Amen. So ons skop vanoggend ons reeks die groot kerk af en in hierdie het ons groot pastoor Jaco Skutte wat vir ons kom die woord bedien. Hy is van ons Garden Route kampus. Hy en Jaco en Mariette, hulle is ons Garden Route leiers. So ek wil jou uitnooi, kom ons gee vir hulle 'n lekker hande klap en ons maak ons harte oop. Dankie Jaco. Baie dankie AJ. Dit is so lekker om volgens saam met julle hier te kan kuier en vir ons so groot voorreg om hier te kan wees namens my en Mariette. Baie dankie en ja, ons vertrou saam met julle dat die Here vir Dani gaan gesond maak. Ek sien hom hierna gaan ons so 'n bietjie saam kuier. Ek en Dani het saam begin in Doxadeyo dieselfde dag. Dit is interessant. Ons kom al jare saam. Maar net om vir julle so 'n bietjie terugvoer te gee van die Garden Route. Soos AJ gesê, die Garden Route bestaan eintlik uit 3 kampusse. Dit is Mosselbaai, Hartenbos en dan George. Maar ons is eintlik net een span wat op hierdie 3, as ek dit nou kan noem, sites bedien. En as julle vir ons kan bid, in die eerste plek, ek dink in Mosselbaai gaan dit baie goed. Ons grootste uitdaging daar is maar ook die gebou. Gebou is klein, en ons kan nie gebou vergroot, die probleem is parkering. So dit is 'n bietjie van 'n uitdaging. So ons moet daarna kyk. Hartenbos op hierdie stadium, soos julle weet, die Hartland landgoed, dis 'n estate. Hulle het toestemming gekry om 'n Afrikaanse hoërskool en laerskool daar te vestig. Nou dit het 'n paar jaar geneem om toestemming te kry daarvoor en dit, maar al die toestemmings is nou gekry en die ontwikkelaar was bereid om die padbelastings te betaal en alles. Doxadeyo het ook 'n aandeel in die skool gekoop. Die ontwikkelaars het na ons toe gekom as gevolg van ons skole in Pretoria en vir ons gevra, sal ons nie die skole vir hulle run nie. So dit is 'n baie groot voorreg wat ons te beurt geval het, maar dan in daai proses ook kry ons dan toegang tot die skoolsaal. So Hartenbos, as julle kan bid, in die eerste plek bid dat die projek sal begin. Laat hulle net in die grond gaan, dan weet ons dit gaan Januarie begin. So dis ons groot ding. En dan verder bid saam met ons vir Hartenbos. Ons is op daai plek waar ons regtig die Here vertrou en sê, Here, moet ons Hartenbos plant of moet ons net die hele gemeente skuif uit die Hartenbos omgewing? So tans is ons in die laerskool Hartenbos, albei dienste is die saal vol. So ons gedagte op hierdie stadium is om dalk die Hartland te plant en Hartenbos te hou. So bid asseblief saam met ons net vir wysheid vir daai hele proses. En dan wat George aanbetref, ons is nou in ons 4de venue, maar ons is nou in die hoërskool Outeniqua. Ons geniet dit baie, die skool is baie goed vir ons, maar dit het beperkings, want daai skool is geweldig besig. Nou is daar 'n sakeman in die dorp en 'n deel van ons gemeente wat gesê het hy wil vir ons 'n stuk grond gee binne in George. So bid asseblief saam met ons. Ons het nou aansoek gedoen by die stadsraad net vir die vloerplan om te sien hoe groot keer hulle goed, want die hele issue is maar grond met die parkering en al die goed. So bid saam met ons, ons is nou in daai proses en dan kan ons sal ons meer finaliteit hê om te weet, kan ons bou, kan ons nie bou nie. Want jy weet vir 'n skoolkind op hierdie stadium, hy's 5 dae van die week by die skool. Saterdag is al die sportaktiwiteite by die skool. Sondagoggende is hy by die kerk en dan sondaande moet hy fusion ook by die kerk man. Ek sê hulle kan net sowel daar bly, matras haar aflaai en sy maak net so af en toe vir hom kos oor die draad skiet. Maar dit is nie wenslik nie. So bid asseblief saam met ons ook daarvoor. Nou ja, dis wat die nuus aanbetref, maar dit gaan baie goed. Die stadsrade werk, so as enige van julle soontoe wil trek, is julle baie welkom. Ons begin vandag 'n nuwe reeks wat ons noem Groot Kerk. So hier het ek gedink om so te begin en vir jou die vraag te vra. As jy die woord kerk hoor, wat kom by jou op? Waaraan dink jy? Wat laat kerk jou aan dink, as jy die woord kerk hoor? Toe ek myself die vraag hierdie week afgevra het, van die eerste goed wat in my gedagtes opskiet is, ek kan onthou toe ek 'n klein seentjie was, die kerkraad broers het by die deur van die kerk gestaan. Daar was almal 'n klomp boere, en hoe hulle jou nader getrek het met daai gesweete hand, en jou dan soen met daai nat gesig, want hulle kry warm, dit sweet, dit het so 'n knop das aan, en op soet, en hy soet is klein, is sy trousoet, en hy is nie meer op sy troulyf nie, en nou trek hulle jou nader,
Dit is verskriklik hoor. En hy boer, hy ryk na bees. Dan soen hy met so 'n koei nat soen. Dit was verskriklik. Het enigiets gedoen net nie, maar daar was net een deur by die kerk. Dis wat ek kan onthou. Ek kan onthou dat ek vreeslik baie pak slaag gekry het as gevolg van kerk. Want die Sondagskool was ons voor kerk. So was die langste dag van my lewe. Jy 7 uur in die oggend al by die kerk, en bly jy tot 1 uur daar. Jy word so 3 keer honger, maar jou maag gee nie vir jou toebroodjies nie. En dan lê jy daar onder, dan speel jy per ongeluk met die maatjie agter. Hoor hierso, dan na kerk. Ag, dit was altyd 'n tragedie. So ek weet nie wat se beeld is by jou as jy van kerk dink nie. Daar was ook goeie tye, ek kan die 1 keer 'n jaar onthou wat ons 'n piknik gehad het. Dan het ons wartlemoen geveg gehad. Dit was altyd die lekkerste, maar dit was net 1 keer 'n jaar. Die ander 51 weke was maar bietjie swaar. So wat kom by jou op as jy kerk hoor? Is dit goeie beelde? Is dit slegte beelde? Het jy dalk seer gekry ergens in 'n kerk? Baie mense gaan nie meer kerk toe nie, omdat hulle sê, die kerk is, jy weet, ons is skynheilig. Nou in George is dit 'n groot issue, dat baie van die kerke staan bekend as dit gaan net oor geld. En as hulle my sien, dan wil hulle geld van my. So ons neem nou nie meer offerande op nie. So wat se beeld kom by jou op as jy hoor kerk of gemeente? In die Bybelse tydperk het hulle gepraat van die ekklesia. Dit was eintlik soos 'n kolonie, dit was eintlik 'n beweging. Die naam het eintlik ontstaan van wanneer die Romeinse ryk van daardie tyd 'n vreemde dorp of 'n stad ingeneem het. Dan het hulle 'n klomp van die afgetrede Romeinse soldate na daai stad toe gestuur. Dan het hulle daar gaan bly. En dan met tyd het hierdie Romeinse kultuur het geïnfiltreer in daai hele omgewing, in daai hele dorp of in daai hele stad in, en so die Romeine hulle ryk gevestig, hulle manier gevestig in die hele Romeinse ryk. So dit was die gedagte, en dit is eintlik wat die Bybel vir ons sê, nee, ons is sout, ons is lig, ons is suurdeeg, ons infiltreer. Dis wat ons as kerk moet doen. Baie van die kerke, ek kan onthou, ons het in 'n kerk groot geword, ons kerk was altyd teenoor alles. Ons was ook teen alles. Alles was sonde. Ek kan onthou die eerste keer was ek op universiteit was, toe ek gaan fliek. Dat was 'n groot fout. Ek het die hele fliek deur in tale gepraat. Want ek was so bang die Here kom. En as die Here kom, is ek gone. Ek's gone. It's gone. So ek kon nie die fliek geniet nie, maar dis net hoe dit was. Jy weet, ons was teen alles. Die mees radikaalste ding wat ek gedoen het as 'n tiener, is daar was 'n disco het oopgemaak in die dorp, en die hele dorp was teen dit. En toe het ons so 'n groot baksteen gevat, en met 'n papier om met 'n rekkie om en daarop geskryf, Jesus het jou lief. Toe ry ons in die aand daar verby, toe gooi ons dit hierdie groot venster, duisende rande se skade, radikaal vir die Here. Teenoor alles. Dis is ons groot geword. Maar jy het dalk 'n ander ervaring, kerk. Ons het nooit saam met ander gemeentes soos Doxadeyo, ander gemeentes gewerk, saam om iets te bereik in die stad nie. Dit het net nooit bestaan nie. Ons was teen alles en teen almal. Ons was amper soos askete, ons het daar een kant, ons was 'n eenkant kerk. So ek weet nie, wat is jou beeld van kerk? So die gedagte van hierdie reeks, en vanoggend praat ek net inleidend, om net te sê, maar hoe dink God oor kerk? Wat is God se gedagte? Wat was eintlik, hoe het hy bedoel? Met ander woorde, hoe het hy bedoel moet dit wees? So ek gaan jou net so inleidend, gaan ek jou vandag vat na daai gedeelte toe. So ek wil so begin, ek het gedink om te sê, ek en jy moet verstaan, met Christus se sterwe en sy opstanding, het alles verander. Dat 'n nuwe era aangebreek. 'n nuwe tydperk. En jy kan daaraan dink, elke keer as jy jou geboortedatum neerskryf, as ek myne skryf, 1980. 1980, 1980 jaar gelede, het daar iets gebeur. Tyd het verander. Dat 'n nuwe era aangebreek. So Christus, die Bybel sê in Romeine, met Christus se opstanding, onthou hy was die eerste een wat uit die dode uit opgestaan, is hy verklaar as die seun van God. Hy is die Christus. Christus beteken die gesalfde koning. Hy is van 2000 jaar terug af die koning. Nie hy word koning een dag nie. Hy's klaar koning. So dis wat die Bybel ons leer.
Alles het verander, nuwe fase, nuwe tydperk het aangebreek. En nou kom Jesus self, en dan sê hy in Matteus 28, hy sê, nou moet jy verstaan, alle gesag, alle mag in die hemel en op die aarde. Wat is hemel? Daar's 2 dimensies. As jy Genesis 2 vers 4 gaan lees, dan sien jy duidelik, God sê, hier's die geskiedenis van my skepping. Dan praat hy van hemel en aarde. As Paulus kom in Kolossense 1, en hy praat van hemel en aarde, dan praat hy van die sienlike en die onsienlike. Die sienlike is die aarde, die onsienlike is die hemele. Wat is in die hemele? Johannes sê vir ons in Openbaring, in die hemele is die troon, en die een wat op die troon sit. So dit is God se hoofkwartier, is 2 dimensies wat God gemaak het. En Jesus sê, alle gesag in daai dimensie en in hierdie dimensie het God aan my gegee. Maar jy kan nie 'n koning wees tog, as jy nie 'n koninkryk het. Dan is waarvan is jy koning? Jy moet ons 'n koninkryk hê. Nou kom Jesus duidelik en hy kondig vir ons aan in Markus. Hy sê, luister hierso, my koninkryk kom. Hier's 'n nuwe koninkryk, bekeer jou, draai nou self, draai om. Jy staan nou onder 'n ander koning, aanvaar nou sy gesag, hierdie koning se manier, hierdie koninkryk se manier, aanvaar dit nou in jou lewe. Dis wat die woordjie bekering beteken. Dit beteken ek draai, ek neem dit nou aan, ek begin hierdie koning en sy koninkryk, ek moet 'n kop skuif, Romeine 12 vers 2, kop skuif hê, dan sal ek weet wat is God se goeie en welgevallige wil. Wat is sy koninkryksmanier? So, hy kondig sy koninkryk aan. En nou moet ons verstaan, wat wil die koning doen? Wat is sy koninkryk? Hoekom wil hy koning? Wat gaan hierdie koninkryk moet doen? Hy sê vir ons so duidelik, vele plekke in die Bybel, maar ook onder andere Efesiërs. Nou vir Efesiërs sê hy het al hierdie goed gedoen, hy's nou koning met hierdie doel. Een doel. Om alles, en dit sluit alles in die hemel, die onsienlike, en alles op die aarde, die sienlike, onder een hoof, onder Christus te verenig. Dis die doel. Daar's nie 'n ander doel nie, dis die doel. Maar nou kom Hebreërs, en hy sê vir ons so mooi, hy sê as ons om ons kyk, dan sien ons, alles is nog nie onder sy voete nie. Alles is nog nie onder sy beheer nie. As ons kyk na die oorlog in Israel en Gaza, en ons kyk na die oorlog in die Midde-Ooste, en ons kyk na Rusland en die Oekraïne, en ons kyk na Venezuela, en ons kyk na al die korrupsie in ons eie land, dan kan ons mos nou sien, met jou brein aanskakel, jy kan ons nou sien, alles is nog nie onder sy beheer nie. Maar dan kom die Hebreërs skrywer, maar gee vir ons goeie nuus. Hy sê, maar, ons weet alles is nog nie onder sy beheer nie. Hy is besig om dit te doen, maar ons sien Jesus. Wat bedoel hy daarby? Hy bedoel, ons sien die koning, en ons weet ons nou net, ek het nou net vir jou gelees, wat is die koning se doel? Hy gaan dit alles doen. Nou kom Filippense en hy sê, as God dan die goeie werk begin het, sal hy dit einduit voltooi tot die dag as Christus kom. So hy's besig om te werk. Hy's altyd aan die werk. Hy's besig om alles onder sy konings heerskappy te bring. Jy moet een ding onthou, alles in die Bybel het tyd gevat. Die Israeliete roep vir 400 jaar uit, verlos ons van die Egiptenare. 400 jaar, 10 geslagte. Jy sal al begin dink, daar is nie 'n God nie. Noag het 100 jaar aan die ark gebou. Dit vat tyd. Moenie dink God werk nie. Hy werk. 'n ander manier om dit te sê is wat ons in Doxadeio sê. Ons sê in Doxadeio, Habakuk 2 vers 14, daar's baie sulke gedeeltes. Hy gaan hierdie aarde vul, met wat? Met die kennis van sy heerlikheid. Wat is heerlikheid? Dani sê dit altyd so mooi. Hy sê dis die slotsom, die totale som van alles wat jy oor God kan sê. Dit is hy. Met ander woorde, sy gewig, sy teenwoordigheid. Daar gaan nie 'n spasie op hierdie aarde wees wat hy nie gaan vul met sy heerlikheid, met sy teenwoordigheid. Maar nou kom Jesus in sy laaste gebed in Johannes 17, dan bid hy, dan sê daai gedeelte, Here, soos ek in U is en U is in my en ek in hulle en dit, dan bid hy, dan sê hy, Vader, hierdie heerlikheid, hierdie gewig, hierdie teenwoordigheid wat U my gegee het, gee ek nou aan hulle. Dis ons. So ons word nou draers van hierdie teenwoordigheid, van hierdie heerlikheid, van hierdie gewig van wie God is. En nou is my vraag, jy weet, reg deur die Bybel, hoe was God teenwoordig by die mense? As jy Genesis gaan lees, Genesis 3, dan sê dit, God het gekom, en hy het kom wandel, saam met Adam en Eva in die tuin. Hy wou, maar toe was hy nie daar nie.
Dit verskil nog van die kerk waarin ek groot geword het. Ek het groot geword in 'n kerk waar alles gegaan het oor hemel en hel. Toe kom ek agter toe ek die Bybel begin lees, die storie van die Bybel gaan eintlik oor hemel en aarde. Gaan oor sy skepping. En hy wat sy skepping besig is om nie te maak, gaan toe nooit oor hemel en hel nie. Ek het groot geword in 'n kerk waar ek geglo het, die kerk het my geleer, ek gaan. Maar die hele Bybel is vol van 'n God wat kom. Dus ek kom die evangelie nie, ek gaan die evangelie. So hoe het God teenwoordig? Hoe was hy teenwoordig? Hy wou saam met die mens kom wandel het. Toe die Egiptenare, die Israeliete, Moses, die Israeliete verlos uit die land, en hulle trek, die eerste ding, wat is die eerste ding wat God vir hulle sê? Hy sê, bou vir my 'n tabernakel, Eksodus 25, want ek wil tussen julle kom woon. Maak vir my 'n plek, waar hemel en aarde, want hy kom ons van die hemel af, waar hemel en aarde mekaar ontmoet. Dis die allerheiligste, die gerubs, die engele, die ark. Dit was 'n simbool van die teenwoordigheid van God. Maar God wou, die punt is, God wou tussen sy mense kom woon. Hoe het hy dit gedoen? Bou 'n tabernakel. Nou kom Johannes 1 vers 14. Hy sê God het vlees geword en onder ons kom woon. Hy het onder ons kom tabernakel. Hy het onder ons kom tabernakel. Jy sien, dit is nog iets waar my kerk verskil het. Hy kom onder jou woon. Kom nie besoek nie. Ek het groot geword in 'n kerk waar ons 'n besoekteologie gehad het. God het ons besoek. En ek kan onthou, baie keer het hy gesê, julle gaan die Heilige Gees verstoor. Wag, dan gaan hy, nee, hy's volgende week weer terug. Is nie waarheid nie. Ons het nie 'n besoekteologie nie. Nuwe Testament, ons het 'n woonteologie. Hy kom woon. Hy kom maak sy blyplek. Hy kom trek in. Hy's binne in jou. Die feit dat jy nie elke dag bewus is van hom nie, beteken nie, dis nie 'n feit nie. Ek is nie elke dag bewus van die bloed in hierdie are nie. Maar ek was nou die dag bewus ek het bloed, toe ek gegaan het om bloed te trek. En daai vrou druk hy ding die eerste keer en die punt steek hier uit. En sy trek hom terug en sy sê sy kry nie 'n are nie. Sy druk hom weer in so 4-5 keer. En so groot blou bloed. Toe is ek bewus ek het bloed. Maar ek is nooit bewus ek het bloed nie. Maar in bloed is lewe, laat daai bloed ophou vloei. Dan sien jy wat se moeilikheid. Dan sê jy, Here, waar is die bloed? Dis dieselfde. Jy sê elke dag bewus van die Heilige Gees in jou nie. Dit beteken nie dis 'n feit dat hy in jou bly nie. Hy woon in jou 24 uur. So God kom maak sy woonplek. Nou die Nuwe Testament. In 70 na Christus is die tempel verwoes. Maar na Christus, Nuwe Testament, na Christus, ek het jou gesê, opstanding, het alles verander. Het God nou vir hom, deur die Heilige Gees, 'n nuwe tempel kom bou. 'n Nuwe tempel. Jesus se offer het nie net ons sondes vergeef nie. Maar nou het God vir hom 'n nuwe tempel gebou, waar hy met sy Gees kom woon. En dis ons. Ons is nou die tempel van die Heilige Gees. 1 Korintiërs die tempel, dis nou die tempel van God, is julle, is ons. Hoe mooi sê die Engelse vertaling dit, hy sê, you realize, don't you, that you are the temple of God and God himself is present in you. No one will get by with vandalizing God's temple. You can be sure of that. God's temple is sacred and you, remember, are the temple. Are the temple. Johannes 14, hy sê, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, en my Vader sal hom lief hê, en ons, die drie eenheid, Vader, Seun, Heilige Gees, die Vader, die Seun, die Heilige Gees, sal na hom toe kom evangelie, en by hom woning maak. Openbaring, ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, in die hemel, die onsienlike, kyk, die tabernakel van God is by mense.
en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. So ons word nou die tempel van God. Nou is die vraag, wat is die doel van die tempel? Ek kon dit nooit mooi verstaan nie. Maar toe ons nou, laas jaar was ek en Daniëlle, was ons in Efese. Ons was daar ons het daai roete gedoen in Istanbul, van die 7 gemeentes van Openbaring. Een van die stede wat ons besoek, is Efese. Is interessant dat Efese is nog so mooi bewaar. Jy kan 'n hele dag daar spandeer, hoe jy deur die hele stad, ou stad Efese loop. Nou wat baie interessant is, jy moet een ding onthou, in daai tyd, in die Bybelse tyd, toe die Bybel geskryf is, en die briewe geskryf is, daar was nie social media nie. Verbeel jou net vir 'n oomblik, verbeel jou, hoe sal dit lyk sonder 'n TV? As jy geen TV het nie, jy het nie Google nie, jy het nie internet nie, jy het nie social media nie, jy het nie Instagram, jy het niks. En een of ander slim ou wat jy ergens ken, het dalk ergens 'n boek. Maar dit is so ver dit gaan. Verder, jy weet niks. Jy kan ook niks sien nie. So, hoe het, julle weet mos nou in die Bybelse tyd was al honderde gode. Hoe het hierdie gode hulle self vir die mense gewys? Die mense het beelde gemaak van die gode. En oral, as jy so in die stad Efese, hy loop so af, as jy so afloop, oral, honderde, is daar beelde van gode. Venus, al die verskillende gode wat daar was. En dan by die God, net so aan die agterkant, is daar so klein tempeltjie, dan kan jy ingaan daar, dan kan jy nou offer gaan bring aan hierdie God, sodat die God, hy is mos nou ergens daar, dat hy nie kan kwaad word nie. Want alle gode is mos kwaad vir mense. En ons moet offers bring, sodat hulle net tevrede kan wees. Maar oral is beelde. Elke beeld iets van die karakter van daai God uit. Oral waar jy loop, in die stad Efese, is hierdie beelde. Hoe het byvoorbeeld die keiser, hoe het mense geweet, wie is die nuwe keiser, wie is die keiser? Wat het hy gedoen? Hebreërs sê daarvan, hy het sy afdruksel, sy stempel, het hy afgedruk op die munte. Die geldeenheid van die dag. So 'n boer wat deur ergens bly, op die uithoeke van die Romeinse ryk, hoe het hy geweet, hoe lyk die keiser? Ergens het hy goed gekoop en verkoop, dan kry hy geld. Dan sy geldstuk omdraai. Hier is 'n fotootjie, of hier is 'n inprint van die keiser. Is dit hoe die mannetjie lyk? My magties, dis te oulik. Dis soos die keiser sy beeld versprei het. Sy beeld. Luister mooi, Nuwe Testament. Ons is die tempel van God. Ons is die beeld van God. Hierdie onsigbare God, hierdie onsigbare koning, Christus, die Messias, die gesalfde, kom homself openbaar, kom homself wys aan die wêreld deur sy beeld, deur sy gemeente, deur sy kerk. Jy moet vandag besef, jy is die tempel van die Heilige Gees. Jy is die beeld van God in hierdie wêreld. Reg deur die Bybel probeer die Bybelskrywers probeer die metafore gebruik, probeer voorbeelde gebruik van hoe lyk dit. As Petrus daaroor praat, dan sê hy sê hier Christus is die hoeksteen. Hy sê julle is die boustene. Wanneer Johannes daaroor praat, dan sê hy, kom Johannes, dan sê hy, kom ek vertel jou, ek wil dit vergelyk met 'n wingerd. Hy sê, jy's 'n loot. Hy sê, hy's die ware wynstok. Julle is ingeënt in hom. As Matteus daaroor praat, dan kom Matteus, dan sê hy, die klip wat die bouers verwerp het nou die hoeksteen geword. Julle is die stene. Matteus 21. So hy kom verduidelik, hy sê, jy moet vanoggend verstaan, dat jy, daar waar jy buite is, in die wêreld daar buite, tussen jou vriende, by die gym, by die skool op die sportveld, in jou belangegroep, dalk 'n 4x4, golf wat jy speel, die manier hoe jy engage met mense, ons is die beeld, ons word die uitdrukking, ons word die fisiese gesig van wie Christus, die drie eenheid is. Ons is die beeld van God. Dis hoekom ons gesê het, known by his love, marked by his glory. Ons is verbind aan mekaar. Dis hoekom ons goed doen in die gemeente, die koffie drink. Dis nie om koffie te verkoop nie.
my gonnas. Dis nie waar dit gaan nie. Dit gaan dat jy iemand kan nooi. Want jy het jou broer, jy's verbind, ons is gemeente. Ons is verbind aan mekaar. Dis dat jy iemand kan leer ken. Dat jy saam met iemand, want volgende keer, as ons 'n vreemdeling groet by die deur, en ek ken jou, is dit makliker om die beeld van Christus. Hoeveel mense kom na Doxadeie toe, en by ons nuwe vennote, dan sal hulle vir sê, die rede hoekom ons gekom het, toe ons instap by die deur, toe voel ons tuis, toe voel ons die warmte, toe voel ons die ontvanklikheid. Dit beteken, dis iets van, julle met mekaar lief hê, die mekaar begrippe, ons beeld dit uit. Jy moet dit vandag verstaan. Dis hoekom ons sê, kom 'n groepe by mekaar. Hoekom? Want dit is in 'n groep waar ons kan leer en verskillende opinies en op 'n mooi manier van mekaar verskil en ons kan sê, maar ek dink so, en dis 'n plek waar ons kan leer en gevorm word, want hoe ons met mekaar werk, praat baie keer harder met mekaar, want ons is beeld van God. Ons is liggaam, sê Paulus op 'n ander plek. Ons is liggaam van Christus. Hy is die hoof. Ons is die liggaam, verskillende dele. En God, luister nou mooi, God roep jou om deel te wees van sy plan. God roep jou in die liggaam in en sê, God roep jou en sê, kom, ek het jou nodig, jy's 'n baksteen, ek is die hoeksteen, jy's 'n baksteen, ek roep jou in. Maar ons het anders te groot geword. My kerk het my geleer, ek het 'n roeping. Ek het gawes. Gaan oor my gawes. Het gaan oor hoe kan die kerk my help om my gawes te doen? Nee. Dis hoekom ons altyd praat van family and a mission. God se mission. En die mission het 'n kerk. En jy's 'n bousteen en jy vorm deel van hierdie gemeente. En saam met al die ander lewegewende gemeentes in die omgewing, doen ons goed in die omgewing, raak ons betrokke, concerned, compassion. Ons lewe net nou kommentaar oor alles nie. Ons maak ons hande vuil, ons raak betrokke, want oral waar ons betrokke is, by die skole, by die kinderhuise, oral in die stad waar ons betrokke is, daar beeld ons iets van die Godheid uit. Ons bou nie tempels nie. Gaan nie oor die kerk nie. Gaan nie oor die gebou nie. God is nie hier nie. God is hier. En saam beeld ons God uit. En dit is interessant in die skrif. Ek kyk na die gemeente van, ons gaan werk hierdie hele jaar, gaan ons deur die briewe van Korintiërs werk. 2 briewe wat Paulus skryf. Nou is baie interessant in die gemeente van Korinte, en julle het seker nou daaroor gepraat, maar ek herhaal net so 1 of 2 goed. Die gemeente van Korinte was 'n baie voorbeeldige gemeente. In Suid-Afrika se setup sou, die hele Suid-Afrika sou geweet het, daai kerk. Hulle sou 1 of 2 keer 'n jaar leierskapsopleiding aangebied het, konferensies aangebied het, dan sou elke predikant daar gaan wees het, ons sou gaan kyk het, want dit was 'n modelkerk. Alles het baie goed gewerk. Maar is interessant as Paulus vir hulle skryf, dan sê hy vir hulle, ek het 'n paar issues wat ek hoor van julle. En hierdie issues maak dat julle die verkeerde koers ingeslaan het. Julle gaan 'n koersaanpassing moet maak, want die koers waarin julle ingeslaan het, wys nie wie die beeld van Christus is. Dan kom hy in hoofstuk 12, dan sê hy van 1 Korintiërs, hy sê, julle gaan 'n koersaanpassing maak, ek wil vir julle 'n uitnemender weg wys. Ek wil met ander woorde vir julle 'n beter pad wys. Daar's 'n ander pad wat julle moet loop. Hierdie ander pad wat julle moet loop. En dan begin hy by 1 Korintiërs 13, julle kom nou net uit daai reeks uit. Hy sê, hierdie pad moet jy verstaan. Sy basis is liefde. Dis liefde. Dis hoekom hy skryf in Johannes 13. Hy sê, God sê, want onthou nou, dat ons nou 'n nuwe era aangebreek, die koning het opgestaan. Dan sê hy, ek gee vir julle 'n nuwe gebod. Hy sê, hierdie gebod is julle met mekaar lief hê. Want hier is wat julle moet weet, soos julle mekaar lief het, soos julle beeld van God is, so sal die wêreld weet dat julle my disippels is. So dit is verskriklik belangrik hoe ons as gemeente werk. En as Paulus aan die gemeente skryf, dan skryf hy vir hulle, hy sê, ek het issues met julle, want daar gebeur goed, julle het 'n koers ingestel, daar gebeur goed in julle gemeente, wat nie aanvaarbaar, dit versier die beeld. Hy sê die verdeeldheid wat julle het, die partyskap,
Hy sê daar's seksuele sondes, daar's 'n ou, hy slaap saam met sy skoonma, dit is 'n probleem. Hy sê, waar het jy gesien Christene vat mekaar hof toe? Hy sê dit hoort nie so by julle nie. Die afgodsoffers wat julle bring, val julle dan nou weer terug, weet julle verblind. Die wanorde in die byeenkomste, skryf Paulus oor. Hy sê dan die groot issue wat julle het, julle wil weet wie's die heiligste. Want julle verstaan goed verkeerd. Julle kyk dit van 'n menslike perspektief en nie God wat jou roep nie. Julle verstaan nie beeld van God nie. Hy sê want by julle gaan dit oor, wie's die belangrikste, die een, watter gawe is nou die belangrikste? Is dit nou hy wat profeteer, of is dit watter gawe is die belangrikste? Julle koppel geestelikheid aan verkeerde goed. Julle verstaan nie, ons is almal maar net, het 'n deel, ons is almal maar net deel van die tempel, van die gebou van God, en ons beeld God uit. Dan moet 'n koersaanpassing. En jy kan net 'n koersaanpassing maak, as die fondasie liefde is. Want in liefde kan ons mekaar. Hoor hoe skryf Paulus? Ek wil dit vir jou lees. Hoor hoe skryf hy? Hy sê, en ek broers, kon met julle nie spreek, soos met geestelike mense nie. Party van die vertalings gebruik die woord geestelike volwassenheid, en dan gebruik jy dieselfde vertalings die woord kinderlikheid, kinderagtigheid. Hy sê, ek kon nie met julle spreek soos met geestelike mense nie, maar ek moes met julle praat soos met vleeslike, kinderlik, soos met klein kindertjies in Christus. Want julle is nie volwasse genoeg. Dis nou hierdie magtige gemeente. Dis nou die gemeente waar almal praat. Hy sê julle is geestelik onvolwasse. Hoekom? Hy sê ek het julle met melk gevoed, nie met vaste spyse nie. Want julle was nog nie daartoe in staat nie. En julle is nou nog nie daartoe in staat nie. Hy sê omdat julle nog vleeslik is. Julle is nog kinderlik. Hy sê want aangesien daar onder julle jaloersheid en twis en tweedrag is julle nie vleeslik nie en wandel julle nie na die mens nie. Hy sê, want as die een sê, ek is van Paulus, en die ander een sê, ek is van Apollos. Hy sê, en die ander, ek van Apollos. Hy sê, dan vra hy die vraag, is julle nie vleeslik nie? Is julle nie kinderagtig nie? Hy sê, want dis nie waar dit gaan nie. Wie is Paulus dan? Hy sê, en wie is Apollos anders, as maar net dienaars, deur wie julle gelowig word? Paulus is maar net geroep om die evangelie aan die nie-Jode te verkondig. Hy sê, dis sy rol, dis die steentjie se rol. Ander steentjie het weer 'n ander rol. Hy sê, en dit is soos die Here dit aan elkeen gee, want hy gee aan elkeen van ons 'n tipe van 'n gawe, maar die een is nie belangriker as die ander een nie. Julle het 'n verkeerde koers, julle moet 'n uitnemer weg, julle moet 'n koersaanpassing maak. Hy sê, ek het geplant, Apollos het nat gemaak. Hy sê, maar God het laat groei. So is dan hy wat plant, of hy wat nat maak, niks nie. Maar God is alles. Gaan oor hom. Hy sê hoeksteen. Hy sê, maar hy wat plant en hy wat nat maak, is een. Maar elkeen sal sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang. Jy moet jou plek vol staan. Jy word geroep as deel van die liggaam. Jy word geroep as deel van die tempel. Jy moet God uitbeeld, jy moet jou deel doen. Jy kan nie daar sit en sê, nee, ek het nie, jy het iets. Hy sê, want ons is medewerkers. Klomp bakstene van God, die akker van God, die gebou van God, is julle. Ons is die tempel. Ons is die gebou van God. Ons is die beeld. Dan sê hy, volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame boumeester die fondament gelê. Die ander vertalings praat van, ek was die argitek, ek het die plan gelê, en 'n ander bou daarop. Maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is. En wat is die fondament? Jesus Christus. Christus nie sy van nie, Christus die gesalfde koning. Hy is die fondament. So is wat ek jou vandag wil aanmoedig. Ek wil jou aanmoedig. Besef vandag. Is wat ek jou wil aanmoedig. Besef vandag, jy's beeld van God. En hoe ons hier met mekaar werk, en ek sê nie ons enige ons werk verkeerd nie, is glad nie wat ek sê nie. Maar hoe ons hier as gemeente, en alles wat ons in die gemeente doen, is dat daar
samehorigheid is. En ons moet verstaan, ons as gemeente beeld iets uit. Ons is die beeld. Dis wat die mense sien, wie Jesus is. Hulle kyk na ons, hulle kyk hoe ons met mekaar werk, hulle kyk hoe jy besigheid doen, hulle kyk na alles. Jy dink jy maak nie 'n verskil nie, jy maak 'n groot verskil. En ons het mekaar nodig, want ons is die beeld van God. Kom ons maak ons oë vir 'n oomblik toe. Hierdie roeping om God se liefde, se heerlikheid in die wêreld in te dra, maak 'n geweldige groot appel op ons lewens. Die kerk, die tempel van God, die liggaam, die eklesia, die kolonie, is nou die spieël om vir die wêreld te wys, daar's 'n nuwe manier van mens wees. 'n Nuwe era het aangebreek in Christus. En die tempel is ook die uitnodiging na hierdie lewe toe. Daarom is dit so belangrik dat ons die tempel sal bou op die fundament Jesus Christus. Daarom moet ons die vraag vra, hoe volwasse is die tempel? Die uitnemende weg, die weg van die liefde. Is dit ons weg? Is dalk hoekom die een vir Living Bible sê, hy sê, your greatest aim. Your greatest aim is love. So Hemelse Vader, ons kom na U toe. Jo, dankie dat U die koning is. Dankie vir U koninkryk. Dankie dat U hierdie doel het om alles in die hemel, alles op die aarde onder een hoof te verenig. En U gaan dit doen deur U liggaam. En dankie dat U ons roep. U roep ons om deel te wees van die liggaam. Want die liggaam, die tempel, word nou die beeld. Dis wat die mense daar buite sien van hoe Jesus lyk. En help ons elke dag om in U liefde te wandel, of vanuit U liefde. Want hierdie liefde is 'n wordingsproses in ons. Dit is 'n wordingsproses in ons. En ons kom net vandag en sê, Here, hier is ons. Dankie dat ons weet dat die skrif sê, die Heilige Gees wat in ons woon in ons, sal ons leer en ons lei. Dankie dat U altyd besig is om te werk, nie net in U heelal en in die skepping nie, maar ook in ons lewens. Dankie dat U ons elke dag meer en meer inbou in die tempel.